Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. So lekker om saam te wees, is 'n voorreg om saam te wees en ja, ons praat oor die heel belangrikste beginsel van alles in hierdie Bybel en dis wees 'n dader daarvan. Moenie jouself bedrieg nie. Hier is die hartseer van bedrieg, nê. Jy kan dink jy glo, maar as jy dit nie doen nie, glo jy nie. Jy kan dink en ek wil dit nie so hartseer se verhof sê nie. Jy kan dink jy gaan hemel toe. Maar dalk mis jy die hemel. Nie omdat jy 'n bad mens is of nie omdat jy nie die Bybel lees of ken of dat, omdat jy net nie die dader is wat dit werklik glo nie, mens. Ons moet 'n dader wees. Hoor wat sê hy vandag, Jakobus 1 vers 23 tot 25. Harde woorde. Hy sê: "Julle sal saamstem. As jy altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is dit so goed of jy kyk na jou gesig in die spieël sonder om iets aan jou voorkoms te doen. Jy bekyk jouself, gee pad en vergeet wat jy gesien het. As jy jou egter verdiep in die woord se volmaakte wet, die wet wat 'n mens vrymaak, en jy doen wat die wet sê en jy vergeet nie wat jy gehoor het nie, dan kan jy God se seën verwag op wat jy doen." Ek wil amper sê, I drop the mic, I rest my case. Mens, kan ek sê hier is nie Andries se opinie nie. Asseblief nie, inteendeel, Andries fight hierdie saam met jou. Hierdie is die Bybel, God se woord. Jakobus was die fisiese boetie van Jesus en hy skryf hierdie woorde. Ek bedoel, come on mens, meer reël kan jy dit nie kry nie. Die fisiese boetie van Jesus sê vir jou, die Bybel, die woord, is die volmaakte wet van God. As jy dit lees, diep insien, bestudeer en jy maak erns daarmee en jy probeer jou absolute bes om dit te gehoorsaam in die fynste detail van die skrif. Ja, fyn detail. Hoe ek praat, hoe ek dink, wat ek met my geld doen, hoe ek leef, hoe ek my vrou hanteer, hoe ek met my kinders werk, hoe ek my lewe elke dag inrig, hoe ek my naaste dien. Ja, al daai beginsels, mens, as ek dit begin doen, hoor hierdie woorde, dan kan God jou seën. En jy kan verwag dat hy dit gaan doen. Jy kan begin uitkyk en sê, waar kom seën? Hier kom seën alweer op my af. Hier kom nog seën op my af. Hier kom nog seën op my. Wow, ek verwag dit. Ek sien dit, dit gebeur. Wanneer? Wanneer ons daders word van die woord. Mens, hier is nie wetties nie. Hier is nie, o, pas op as jy nie die wet gehoorsaam nie. O, ons moet die wet, in genade is ons gered. Mens, hierdie is slim, wyse woorde. Word 'n dader van wysheid. Word 'n dader van God se geheimenisse. Geheime planne vir sukses. Geheime planne om jou lewe vol te maak, purpose te gee, liefdevol. Kyk in die spieël. Is jy gelukkig? Kyk in die spieël. Is jy gelukkig met jou huwelik? Is jy gelukkig met jou kinders? Is jy gelukkig met jou finansies? Is jy gelukkig met jou liggaam? Kyk in die spieël. Hy sê kyk, kyk, kyk in die spieël. Is jy gelukkig? Is jy gelukkig met hoe jy mense hanteer? Is jy gelukkig met jou legacy wat jy agterlaat? Mens, hierdie woord word net al hoe groter in my hart terwyl ek praat. Kyk in die spieël. Is jy gelukkig? As jy wil gelukkig wees, vat dit wat jy sien na die Bybel toe. En begin in die Bybelse spieël te kyk van wie jy kan wees. En sien jou potensiaal en begin daar volgens leef. Kom ons bid saam. Ek moet klaar maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader. Wow, Here, ek berei hierdie skrifte voor en as ek staan en begin praat, dan word hierdie skrif net groter en groter in my hart. Here, as ek in die spieël kyk, is ek nie altyd gelukkig nie. Ek hou nie van wat ek sien nie. As ek in die spieël kyk, is daar baie areas van my lewe wat ek anders wil hê. En nou nooi U my, vat daai prentjie wat jy sien. Moenie vergeet wat jy sien nie, maar vat daai prentjie Bybel toe en gaan vergelyk dit met wat ek oor jou sê en verander dit wat jy sien in die spieël na wat jy kan sien in die spieël van die woord en word alles wat ek gesê het jy kan word. Dankie Here, ek gaan dit doen. Ek gaan daaraan werk. Dit is 'n nuwe challenge vir my. Dankie daarvoor Here. En kom ons begin dit doen in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Hoop jy het hom geniet. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.